Koester verwondering. Ons gesels so 'n bietjie oor positiewe emosies en vandag se tema is koester verwondering. Een van ons gunsteling uitstappies as ons ergens heen wil ry, is om vanaf Gordons Bay na Rooi Els te ry. En hierdie pragtige kusroete van 22 km is behoorlike bederf. Dit staan bekend as die Clarence Rylaan of Clarence Drive. Want aan die een kant sien jy die berg met al die besondere plante groei en aan die ander kant sien jy die see tot by die horison. Jy kan natuurlik ook Simonstad se omgewing en Tafelberg vanaf hierdie roete sien. God se skepping met berg en see en wye vlaktes en al dies meer vul my altyd met verwondering. Dis asof 'n mens iets van die grootheid van die heelal inkyk en inasem. En dis ook saans wat gebeur as 'n mens na 'n ontelbare aantal sterre kyk. Daar is soveel wonders ook, soos 'n klein kind se lag uit die maag uit, 'n onverwagse uitnodiging van iemand om iets te beleef saam met hulle of 'n seëning wat vir jou gegee word. Die geboorte van 'n kind of 'n kleinkind, daar's soveel meer. Dink net 'n oomblik na aan iets wat jou in die afgelope tyd in verwondering gelaat het. Iets wat daai gevoel van verwondering by jou geskep het. Dawid is in verwondering oor God, so op 'n manier dat hy wil sing daaroor. Hoor in Psalm 8 vers 4. As ek u hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre waaraan u 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat u aan hom dink, die mensekind dat u na hom omsien? En laat my ook in verwondering dat God werklik vir jou en my raak sien. Ons soveel liefhet, soveel vir ons omgee. In God se oë het ons liefdeswaarde. Die navorser Frederiksen van wie ons al verwys het, sê verwondering verruim ons perspektief en dit verbind ons aan iets groters, in ons geval as gelowiges aan die grootsheid van God. So sing 'n oomblik, stap 'n oomblik na buite, kyk in die hemelruim in, kyk na 'n klein plantjie, kyk na 'n klein blommetjie, kyk na 'n muur en verwonder jou oor die grootsheid van alles wat God geskep het en ook die kleinste detail daarvan. En dank nou vir God vir sy wonderlike werke. En dalk kan jy ook verder sing en neurie soos Dawid, 'n loflied tot eer van God. Leef geïnspireerd.